liefies and happy Friday. Julle, dit is veilig om te sê dat I was influenced. Okay? Ek was letterlik geïnfluence om die nuwe Panini Mimosa te try. Okay, so ek het vir my gekry by Checkers en dit was soos R120 vir 'n six pack, kom ek wys julle. Dit was soos R120 vir 'n six pack 500 ml, which ek dink actually baie billik is, okay. So julle, in general love ek 'n mimosa, so kom ons proe hoe proe dit, okay? So ek gaan gou vir my enetjie uithaal en 'n bietjie gooi. Okay julle, so dit is hoe dit lyk, nie. Dan staan hier Panini Mimosa Sparkling Spritzer alcoholic grape beverage with real orange juice, okay? So sien. 4.5% alcohol. So kom ons try. Julle, ek het nou vir my 'n bietjie gegooi, okay? So kom ons proe hoe proe dit. Het ruik soos orange juice. Julle. Dit is beslis 'n mimosa. Julle, dit is so nice. Letterlik so nice. Oh. Nee, sy is die meisie wie sy dink sy is, hoor. So as jy 'n lover is soos mimosa soos ek, dan is dit vir jou. Dit is beslis vir jou. Ja, sy is lekker. Nee, sy is lekker. So, julle, ek gee dit 'n solid 10 uit 10, okay? Net omdat ek persoonlik love 'n mimosa, so ek gee dit 'n 10 uit 10. 'n 10 uit 10, want dit is so nice, julle. En ek dink R120 vir 'n six pack 500 ml is glad nie bad nie. So die is nou officially my breakfast drankie, as ek dit nou so kan stel. So lief vir julle liefies, bye.